Goeiemôre graad 3's en welkom by vandag se klanke les. Vandag doen ons die o klank. Almal sê o. O o o. OK? Julle sal sien op my bord het ek 'n hele klompie o woorde en ons gaan hulle gou saam lees. Hoes. Doek. En boek. OK, het julle elke keer die o klank gehoor? Baie mooi. Maar nou, wat beteken hierdie woorde? Kom ons kyk gou. As ek hierdie woorde by die prente sit, sal dit makliker wees om te weet wat beteken hierdie woorde. Reg, nou dat ons woorde by ons prente gesit het, kan ons duidelik sien wat beteken elke woord. So, die eerste een is boek. En hierso kan ek sien 'n prent van 'n boek. So, 'n boek in Afrikaans is 'n boek in English. Kom ons breek gou die woord op. Boek. Boek. Watter sin kan ons skryf met die woord boek? Ek skryf 'n sin in my boek. Baie mooi julle. Kom ons kyk na die volgende woord. Doek. Hierso kan ek sien 'n prent van 'n doek. A nappy. In English is a doek in Afrikaans. Kom ons breek gou die woord op. De doek. Watter sin kan ons skryf met die woord doek? My mamma verander die doek van my baba sissie. Of my klein boetie dra 'n doek. Reg. Die volgende woord is hoed. En hoed kan ons sien is 'n hat. A hat in English is a hoed in Afrikaans. Reg, kom ons breek gou die woord op. Hoed. Hoed. En julle sal sien as ons die d klank sê, klink dit soos 'n t klank en nie 'n d klank nie. So hoed. Hoed. En hierso kan ek sien my prent van 'n hoed. Watter sin kan ons skryf met die woord hoed? As die son skyn, dra ek 'n hoed. Baie mooi julle. Kom ons kyk na die volgende woord. Hoes. Ek kan sien dit is iemand wat kaf. Somebody that is coughing. To cough is to hoes. Reg, kom ons breek gou die woord op. Hoes. Hoes. Reg, watter sin kan ek skryf met die woord hoes? As ek siek is, hoes ek in my elmboog. Reg. Kom ons kyk na die volgende woord. Koek. En hierso kan ek sien dit is 'n cake. In English, a cake is a koek in Afrikaans. Kom ons breek gou die woord op. Koek. Koek. Reg. Watter sin kan ons skryf met die woord koek? My mamma bak 'n sjokoladekoek. My mom bakes a chocolate cake. Reg. Kom ons kyk gou na die laaste woord, voet. En hierso kan ek sien is 'n prent van 'n voet. In English, a foot is voet in Afrikaans. Reg. Kom ons breek gou die woord op. Oet. Voet. Watter sin kan ek skryf met die woord voet? Ek dra 'n kous
op my voet. Reg, ek hoop julle het baie pret gehad. Dankie dat julle so mooi geluister het. Onthou om die huis te gaan soek vir oefwoorde. Lekker dag julle.